is like a new opon. Mama kan hulle wanneer kan hulle op jou klim, mama? As hulle bang word, maar ek gaan ons nou nie bang maak nie. Hy is nie bang vir ons nou nie. Ja, dit is agteruit gaan sit met John. Ek gaan die John vir haar gaan los. As my sy sy nie met die dag dat